Ons is hier by Hoërskool Montana om vandag debat te geniet en deel te neem aan die Dink of Sink kompetisie. Dit is 'n debatkompetisie vir jong mense om... As jy nie dink nie, dan gaan jy sing. Dink of Sink vir my is 'n manier om uit jou gemaksone uit te kom. Om 'n sê te sê wanneer jy dit nie voel, jy kan 'n sê nie. Dit leer kinders om in hulle self te vertrou en om te vertrou wat hulle sê. Dit leer kinders om op hulle voete te dink. Dit is belangrik want jy leer om te praat, jy leer om te dink, jy leer om te luister. Ek dink dit leer jou aan om ander mense se perspektiewe te sien oor goeders en meer gevoelens te hê oor hulle opinies en wat hulle dink daaroor. Die hoofvaardigheid wat dit jou leer, is om net vinnig te dink en logies te dink. Dit sit druk op 'n ou om agter te kom dat jy eintlik kan praat wanneer jy dink jy kan nie praat. Dit is stresvol omdat jy weet nie wat om te verwag nie. Wanneer die ander span supergoed is en jou heeltyd aanval en jy nie eintlik iets weet wat om te sê nie en dan maak jy maar iets op. Toe gaan sit ons nou hierso vir iemand anders se debat, dan sien jy regtig hoe dit uitspeel, dan kry jy regtig 'n goeie idee van hoe dit moet gaan en wat ons kan doen. Ek kan nie sê hoe om dit te beskryf nie, dis heel anders as wat ek gedink het dit sou wees. Afriforum se Dink of Sink span is vandag by Hoërskool Montana vir die Noordstreek Uitdenronde van vanjaar se Dink of Sink kompetisies. Dit is vir ons heerlik om te sien hoe al die spanne reg is om hulle sê te sê en dit is vir ons heerlik om te kan aankondig dat Affies meisies die junior finaal gewen het en Affies seuns die senior finaal. Ons sien baie uit om hulle die 7de Oktober by Leriwa te verwelkom vir die nasionale finaal.